Hi, my name is Marques Fourie. Ek 17 jaar oud, ek staan in graad 11. My filosofie vir die lewe is om life can only knock you down if you allow it. Ek dink die jaar se tema is bevange, omdat dit mense dwing om om te gee vir die omgewing. My uitrusting gebruik ek streepsakke. Dames en here, sit back and enjoy.